As Raisins is ons verantwoordelik daarvoor om op 'n hoër vlak tegniese inligting te deel met die bedryf en ook navorsing te ontwikkel. En dan is dit ook belangrik om prakties uit te wys hoekom ons daai sekere punte het. In die verlede sien ons baie keer foute wat gemaak word, wat daar dalk initieel van die regte besluite geneem is, maar is verkeerd toegepas op 'n praktiese grondvlak. En as gevolg daarvan lei die ou nou nadele aan die einde van die dag, wat dan nou veroorsaak dat hy 'n negatiewe persepsie het. So die doel hiermee is om alles op een grondvlak neer te sit en laat elke ou self ook kan sien wat die resultaat daar is. Nou, as ons nou gaan grondmonsters hier sal trek. Ek dink almal wat hier was vandag het besef dat mens moet 'n bietjie in 'n profielgat klim en kyk wat die verskil is voor grondvoorbereiding en na voorbereiding. Baie van die vrae wat maar gekom het is probleme in die area, goed soos die beskikbaarheid van die implemente. Ek dink baie keer het die ouens maar net implemente gebruik net omdat dit beskikbaar is en ek dink as wel 'n miskonsepsie gewees dat hulle dink die implement gaan nie werk op hulle grond nie of hulle is bang, hulle is skepties. Ek dink hulle is nou 'n bietjie weer gemaklik om nou die implement te vat, want om die implement net te sien teen die pad en om te sien nadat hy grond voorberei het, dit is twee verskillende goed. Wat Raisins SA hier gedoen het, was uitstekend geweest. Elke implement het sy plek in grondvoorbereiding. En ons het net vandag weer hier gesien dat daar is sekere van hierdie implemente wat dit korrek doen. Dit is 'n ongelooflike voorreg om so 'n dag te kan bywoon. Ek dink dit wat jy sien deur die verskillende metodes van grondbewerking met mekaar te kan vergelyk op 'n homogene stuk grond is baie insiggewend en dit help vir jou verskriklik met keuses wat jy vorentoe maak. En ja, ek dink dit is basies een van die belangrikste aksies met die plant van 'n nuwe blok of dan nou om produksies vorentoe te vat. Want dit heeltemal ontoeganklik is vir die water. Ek dink dit het al in die verlede gebeur wat die alles op een vlak kan kom nie. So in die verlede is dit baie keer persepsies waar ons dit vandag baie duidelik kan uitlig en dit is ook die terugvoering wat ons kry.